Een nieuwe geboorte. Een nieuwe geboorte. Als iemand niet weer geboren wordt nie, kan hij die koninkrijk van God niet zien nie. Johannes 3 vers 3, hierdie woorde is Jezus' sin. Jezus, die een wat deur God bestem is om te oordeel oor die levende en die dode. Daar is geen appel teen sy vonnis nie, sy oordeel is finaal, buiten die wedergeboorte is daar geen hemel vir enigeen nie. Wat is hier die wedergeboorte, en hoe gebeur dit? Die belangrijkheid van hierdie vraag kan nooit oorbeklemtoon word nie, want die antwoord hierop is dit wat zal verzeker dat ons hemel toe gaan. Natuurlijk wil ons allemaal hemel toe gaan as ons aardse leven beëindig word. Maar om daar te wil wees en om die rechte hee om daar te wees, is twee heeltemal verskillende zaken. Hoewel allemaal graag hemel toe wil gaan, het ons beslis nie allemaal die recht daartoe nie. Toe ons als mensen geboren is ons niet geboren met die recht om uiteindelijk in die hemel te beland nie. Die psalmisse woorde is uiters waar, en op allemaal van toepassing, kyk, in ongerechtigheid is ek geboren, en in sonde het my moeder my ontvang. Psalm 51 vers 7. Selfs al sou ons getrou alle godsdienstige rituele en ceremonies nakom, sou dit ons nog niet toegang tot die hemel gee nie, selfs nie eens een goed beplande, sedelike lewe sal Godse gerechtigheid tevrede stel nie, of ons reg van toegang tot die koninkrijk verseker nie. Die Heere Jezus' woorde is onomwonde. Als iemand niet weer geboren wordt nie, kan hij die koninkrijk van God niet zien nie. Voor so'n besliste stelling dierom wat niet kan lieg nie, zou iemand wat niet daarop agslaan nie as heeltemal dwaas beskou kan word. Als die woord van die Heere genoeg is om ons te oortuig dat daar wel een hemel is, en daar is geen ander bron oor die onderwerp nie, moet ons toch zekerlijk agslaan op diezelfde woord als dit voor ons sê hoe om daar te komen. Maar ongelukkig is daar soveel mensen wat al eenvoudig sluit vir onteenzeglijke feite, en wat dan sulke regheid uitsprake van die Heere self ignoreer. Dis mos makkelijker om hul eie idees na te streef, en om dier hul eie opinies geleid te word oor hierdie ernstige en gewichtige sake. As dit by ewigheid sake kom, is die gedagtes en menings van selfs die wijste onder ons toch zeker maar van nul en geener waarde. Ons moet vir hierdie saak op die woord van God vertrou, wat sê die Bijbel, moet al ons vrae bevredig. Het jy, geachte lezer, al ooit behoorlik gedink oor hierdie onderwerp, die wedergeboorte? Is dit 'n uitgemaakte saak by jou? Voldoen jy aan die Here se vereistes? Is jy wedergebore? As jy nie, ja, op hierdie vraag kan antwoord nie, is jy nie 'n Christen nie, jy is nie 'n kind van God nie, jy is nie op pad hemel toe nie, en as jy nou zou sterf, sal jy jou bevind voor daardie groot, onvermijdelike, kan nie, wat in Johannes 3 vers 3 geskryf staan. Je mag wel vragen, nou maar hoe gebeur hierdie wedergeboorte? Voor mij is dit rechtig een raaisel. Voor die wat bereid is om Godse pad te loop, is dit eindelijk een eenvoudige maar baie werkelijke transactie. Jy ken zeker, Numeri hoofstuk 21, wat Jezus aanhaal in sy gesprek met Nicodemus, soos dit opgeteken staan in Johannes 3. In die verhaal uit Numeri 21 lee 'n man stervend aan 'n slangbyt. Hy hoor die opdrag, kyk na die koperslang wat aan die paal vastgemaak is.
Hij draai sy oë na die koperslang en onmiddellik word Godse belofte waar. Elkeen wat gebyt is, en daarna kyk, sal lewe. Op daardie oomblik word die man gezond. En die Heere Jezus sê vir Nicodemus, en soos Moses die slang in die woestijn verhoog het, so moet die Seun van die mens verhoog word, zodat elkeen wat in hom glo, nie verloren mag gaan nie, maar die eeuwige lewe kan hee. Want so lief het God die wereld gehad, dat hij sy enige gebore Seun gegee het, zodat elkeen wat in hom glo, nie verloren mag gaan nie, maar die eeuwige lewe kan hee. Johannes 3 verse 14 tot 16. Net soos wat een kyk na die koperslang nieuwe lewe aan die stervende Israëliet gegee het, net so gee die Gees van God eeuwige lewe aan die sondaar wat in geloof na die opgehefte Jezus aan die kruis opkyk. Johannes 5 vers 24. Hij wordt een nieuwe mens, 2 Korintiërs 5 vers 17. Hij wordt weergebore, op die manier, nieuwe lezer, en op geen ander nie, kan een sondaar die koninkrijk van God binnengaan, maak gebruik van die geleentheid. Kijk nou op na die kruis op Golgotha, na die lam van God wat in je plek sterf, en jy sal in een oomblik gered word.